Kaalvoet op heilige grond. Dis vanmôre al dag 14. Jy kuier saam met Rinus van Sion Gemeente in Parys. Ek lees vir jou vanmôre nog steeds die storie van Noag in Genesis 8 en ons vind dit in vers 1. Maar God het gedink aan Noag. Wow. Het jy al gehoor hoe amazing dit is? God dink aan Noag. Noag en sy gesin was totaal omring deur water. Dit was al 150 dae wat hulle op die massa water rondgedryf het. Hy het die mense gewaarsku, hulle probeer oortuig van die groot water wat kom, as hulle maar net geluister het. Noag het God vertrou en as gevolg van sy verhouding met hom het hy gehoor toe God met hom gepraat het. God het hom geroep om 'n onmoontlike verskil in ander se lewens te maak. Ongelukkig, as gevolg van die hardheid van hulle harte, het die mense hulle nie aan die woorde van Noag gesteer nie. Dalk het jy 'n woord vir iemand wat nie wil hoor nie. Dalk is die boodskap vanoggend dat jy moet ag gee aan die woord wat iemand vir jou gee. Moenie jou hart verhard nie. Luister en vra God om jou te lei. Here, dankie dat U in hierdie dag in ons harte opnuut 'n sensitiwiteit bring vir die stem van die Heilige Gees. Dalk iets wat ons met iemand anders moet deel, dalk iets wat hulle met ons gedeel het, maar maak ons ore oop dat ons kan hoor wat die Gees aan ons sê. Ons eer U daarvoor in Jesus naam. Amen.